Staan ons vandag verwese? O my land, my dierbaar land, die Republiek van Suid-Afrika, in vreemde hand verpand. Vandag vier geen, ja geen, die geboorte van die land, die Republiek van Suid-Afrika 31 Mei 1961 nie. Swyg hul, draai hul die kop weg, ander pad. Geen eer aan held, geen eer aan vrou en kind, geen eer aan ons voorgeslag, die stryders van ons dierbare land, ons Republiek Suid-Afrika. Ja, swyg almal, 31 Mei 1961. Geen eer deur volk aan God. Geen eer, geen gebed, ja, geen dankgebed vir die vryheid deur God aan ons gegee. Ja, die skaamte vir ons land, ons Republiek van 1961. Ja, word daar gepleit vandag vir selfbeskikking by die wat oor niks beskik nie. Ja, die skaamte, die wat sit by die vleispotte van die godloonaars. Ja, daar gee hul eer, die Judas. Ja, vir hulle eie eer en hulle eie begeertes, terwyl hulle met die wêreld gelykvormig word. En u hier vandag, is ons bevrees, wankel ons en soek ons ons troos by die wêreld? En dan het 'n jonge dame geskryf op 'n groep. En sy het geskrywe, ja, dit is ironies. Ons hele volksbestaan is te danke daaraan dat ons nie aan getalle gemeet het nie. En nou deesdae word alles wat gedoen word deur getalle bepaal. Nee, vriend, ons het hoop. Hoop op dit wat ons nie kan sien nie. Hoop op die vaste vertroue dat alles sal wel wees en sal goed wees en reg sal uitwerk, want dit is geloof. Besef, vriend, ons is nie verslaan nie. Ons is nie verlore nie. Soos op 6 April het daai skipie van Europa hier geland. Die woeste oseaan binnegegaan met die vertroue dat God beskik. So het ons die wildernis ingetrek. So het ons by 16 Desember gekom, 1838, 'n gelofte afgelê. Want ons weet, God beskik oor ons lot en oor ons toekoms. Majuba, die berg van Majuba, het ons daar die slag gaan stry. 'n Slag om te behou dit wat God aan ons gegee het, ook in geloof, en dat God sal beskik. Dan kom die Tweede Vryheidsoorlog met die vrou in konsentrasiekamp en man op slagveld. Ja, die vrou het geweet, al gaan dit swaar, bitter swaar, al sterf haar kindertjies in haar arms, het sy geweet die wil van God sal geskik. En so het Paul Kruger dan ook 'n boodskap gestuur. Dat hy berus by die beskikking van God. En tog, hoe donker was daai dae vir ons volk. En tog op 31 Mei 1961 het God dit so beskik dat ons 'n vrye volk kon wees om God te dank, om God te eer. Ja, ons hier weet waar ons hulp vandaan kom. God regeer, alle eer ook vandag aan hom, ons Heer. Gee ons die krag, o Heer, dat die erwe van ons vadere vir ons kinders kan erwe bly. Gee ons krag om te bid, o Heer. Gee ons die krag, o Here. Want die oorwinning lê nie in ons nie. En so spreek die Heer in sy woord: staan op die weë en kyk en vra na die ou paaie, waar tog die goeie weg is, en wandel daarin. En julle sal rus vind vir julle siele. Ons hoef nie te vrees nie. Hoe wonderlik om te kan leef in die tyd, om te leer uit God se woord. Ons is hier deur sy wil alleen. Hier geplant om die lig, God se lig in Suid-Afrika te wees. Ja, sê die woord, julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Vriende, hoe wonderlik om ook hier te besef, uit al die volke uit Europa het God ons hier, ons voorgeslagte geroep. Ja, om te verkondig die woord van God, om te wees die lig in die duisternis. En dan, waarom sal ons vrees? Vandag bestaan die Republiek van Suid-Afrika. Hy is nie weg nie. Hy is nog steeds bestaan hy. Ons moet besef dat God ook nou regeer. Ja, ook nou. Baie sal dink dat die boosheid oorgeneem het. Die dat daar so baie rondhardloop en skarrel na die tafels van die een gods afgodsdienaar na die ander en soek hulle hulp daar. En ons, u en ek, die gelowige Christen, Afrikaner, nasionalis, ja, kom die woorde ook uit die woord tot u en my. Moenie vrees nie, klein kiddetjie, want julle Vader het 'n welbehae daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. Ons weet, ons saak is nie verlore nie. God beskik oor die lotgevalle van volke en nasies. Hy sal ons lei tot die dood toe. En dan lees ons ook in die woord, welgesalig is die nasie wie se God die Here is, die volk wat hy vir hom as erfdeel uitgekies het. Vriende, ons is, die land is ons land. Ons hoef nie te vrees nie. Die oorwinning is reeds behaal en vandag gee ons al die eer aan God alleen ook vir 31 Mei 1961. Want uit onsself sou ons nie die vryheid beerwe het in 31 Mei 1961. En soos Paul Kruger gesê het, die vryheid word deur God gegee en nie deur 'n mens nie. En 'n vloek oor die wat ook daardie vryheid sal skend. Afrikaner, keer terug na God, volk en vaderland. En laat ons volk weer smag. Soos in Psalm 12 Ja, smag na God soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Met ons land en met ons nasie sal dit wel wees. Al sal wel wees, want God regeer. Ek dank U.